Johannes 17 vers 15. Ek bid nie dat U hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat U hulle van die bose bewaar. Hoor my mooi, dit was ook Paulus se begeerte om uit te woon uit die teenswoordige wêreld in Christus in, en Jesus se begeerte gewees om eerder by die Vader te wees as in die wêreld. Jesus het vir ons plek berei by die Vader. In Johannes 14 en in Filippense hoofstuk 1 is Paulus se verlange sterk na Christus. Dis vandag steeds so, maar ons moet nie ons verlange na die Vader in Christus Jesus 'n ontsnappingsteologie maak nie. Nee, solank jy hier in die wêreld is, het Vader 'n begeerte dat ons Jesus moet aanhou lief hê en in Jesus ontwaak in ons Christus posisie in met die Vader. Maak nie saak waarin jy jou bevind in die samelewing. Leef jou roeping en versoen mense met Vader in Jesus Christus. Terselfdertyd sal Vader ons bewaar van die bose. Bly in hierdie liefde, want die volmaakte liefde dryf die vrees uit. Dankie Vader, dat U ons in hierdie wêreld van die bose bewaar.